now you're leaving. I need time. To do what? Wat weg my pai. En die klap is jou. Ek wil nie klap hê nie. Ek wil die klap verkoop. Het jy enige idee wat ek hulle in hierdie plek ingesit het? My siel en my drome. Wat is jou naam? Naam. Ons sal mekaar se name moet ken as ons saam gaan dans. Have you forgotten how talented you are? I want you back. Die Next Werd Club in die weggooi dorp. Dink jy dit was my droom om hier te dans? Nee, my droom is verby. Omdat ek jou gekies het. Stefan het weggehardloop toe hy uitvind ek is swanger. Dit beteken Dylan is jou broer. Moenie. Moenie wat nie. Wil jy sê hoe teleurgesteld ek is? Wil jy jou talent weggooi en my hart breek nie? Omdat ek te bang was om op jou verlief te raak nie. Ek het jou nie nodig nie.